lekker om met die boere te gesels. En nou ja, ek moet na die S&P 500 se grafiek kyk, want baie analiste reg oor die wêreld jaag hierdie indeks, en ek wil net noem dat hierdie indeks, alhoewel dit die top 500 maatskappye in Amerika verteenwoordig, eintlik gedra word om na boonde te stoot deur 'n klein handjie vol tegnologie aandele. En baie ander Amerikaanse maatskappye sukkel eintlik. Maar as ons kyk na hierdie beweging, kyk net hierdie beweging op een pad loop hy net na boontoe. Teendeel, dis nou die eerste keer in die geskiedenis wat die S&P 500 vir meer as 500 dae in een lyn na boontoe beweeg sonder dat daar vir een dag 'n groter as 'n 2% daling plaasgevind het. Dit is uiteraard 'n wêreldrekord. En hy stoom na boontoe. Nou wil ek vir luisteraars en vir kykers wys dat hierdie grafiek wys net een pad en dis boontoe, maar hier is vir ons wat beleggers is in die S&P 500 dalk 'n baie waardevolle leidraad om dop te hou. Hierdie leidraad lê dat ons sien heel dikwels 'n stygende wig. 'n Stygende wig is wanneer die weerstandslyne al die pad geraak word boontoe en dan die steenlyne geraak word. Maar wat hier gebeur het, in plaas dat die stygende wig na onderbreek wat gewoonlik gebeur met 'n stygende wig, het die S&P 500 besluit, nee, ek is nie lus daarvoor nie. Ek gaan sommer boontoe breek deur hom. Nou hierdie fenomeen kan baie keer genoem word 'n vals breek. Nou 'n vals breek is 'n baie gevaarlike tegniese situasie. Met ander woorde, as jy nou al reeds in die S&P 500 is, kan jy gerus slaap. Jou beweging is na boontoe. Maar ongelukkig, as hierdie S&P 500 terug beginne beweeg binne in hierdie, ek wil net hierdie lyntjie intrek, binne in hierdie stygende wig, kan ons noem dat daardie 'n valsbreek kan wees en die eerste gevaarlike teken van die S&P 500 gaan wees as hy onder 5490 beginne sluit. Dis die eerste gevaarlike en die baie beslissende een gaan wees onder 5450, en dan kan ons baie maklik sien dat hierdie stygende wig na onder toe breek en ons terugvat na hierdie 50 dae bewegende gemiddelde van 5310. Vir boere wat belê in die S&P 500, dis nie die tyd om nou sommer net by te sit of nuwe kapitaal aan te druk nie. Kyk net hoe oorkoop is hierdie indeks al vir maande, bly hy hier so, hy net so rapsie teruggetrek en April en daarvan net opgeskiet en boontoe gebly. Wees versigtig, hou daai gevaar vlakke dop. En ek dink dis dalk tyd om nie kapitaal nou in te sit nie. Hy moet eers 'n behoorlike terugtrek gee voordat 'n mens weer kan nuwe kapitaal in die S&P 500 sit. Wees versigtig vir hom. Hy het baie hard gehardloop. So min wat ons 'n waarskuwing gee, maar hierdie keer is dit 'n waarskuwing. Besoek gerus ons webtuiste www.fransklerk.com vir meer inligting en ons gesels.